Wees nederig. Wees nederig. Deel Moody het 'n mooi ding gesê, be humble or you'll stumble. Ek het nogal gedink, dit moet 'n slagspreek wees in ons lewe. Be humble or you'll stumble. En dis maar eintlik wat die hele Jakobus sê, wees nederig. Filippense 2 vers 3, skryf Paulus, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet jy die ander hoor ag as homself. Nou, hier is 'n belangrike ding, om iemand te ag is iets wat intern gebeur. Dis nie iets wat ek net doen nie, dis iets wat binne my wese wees. Ek kyk na jou, en ek ag jouself jou belangriker as my. Ek kyk na jou en sê, hierdie mens hier voor my, ag ek, dis 'n interne ding. In my kop, dis 'n ingesteldheid. Ek ag jou belangriker as wat ek myself ag. Nou, as ons nou eerlik moet wees, wie is die belangrikste persoon in jou lewe, dan gaan jy sê, dis jouself. Nou, as Christen het julle nou baie beter antwoord as dit, maar dis tog so. Dis hoekom Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jou, self. Jy word die verwysingspunt, want jy is toch lief vir jouself, jy bad jouself, jy trek jouself mooi aan, jy voer jouself, as jy soos ek is, voer jouself een bykie te veel, maar jy doet dit, hoekom? Want jy is belangrik. As jy nie belangrik was, sê jy daar bord kos gegeet vir iemand anders, en jy sou nie lang geleef het nie. Dit is een belangrike deel van mens wees, om jouself lief te hê. Nou, dit gesê, Jesus vertel hierdie gelykenis van die barmhartige Samaritaan, net so op die kantlyn nota, ons gaan 'n reeks doen oor 10 gelykenisse, maar julle gaan moet by die kerk bly, tot 2025, want dit gaan die eerste kwartaal dan wees. So ek het julle nou vas, julle moet bly in hierdie kerk, julle kan nergens heen gaan nie. Maar in hierdie gelykenis vertel Jesus van die spanning, wel die spanning kom sonder om dit te sê, tussen die Samaritane en die Jode, wat mekaar gehad het. En hier is die Samaritane, en hy kom by die Jood, wat platgeslaan is, hy is beroof, en hy is half doodgeslaan, en hy kry hom en hy tel hom op, en hy betaal op sy eie onkoste, sit hier die ou in die hospitaal, en hy laat hom in 'n herberg sit, en hy maak hom gesond, en hy betaal die volle rekening, sonder om enig iets te verwag. En Jesus vra eintlik, wie is ons naaste? En wie se naaste is ek? En hier is 'n belangrike ding, van om jouself van jou troontjie af te haal, en jouself te verneder, en om iemand lief te hê, wat jy onder normale omstandighede nie sou wou lief hê nie. En dit is wat ons anders maak, as ander mense. As gelowiges, dit is wat ons anders maak. En ek moet my verskille met ander mense op sy sit. Maak dit sin? So, wie se koninkryk bou ek? Dis die vraag, wie se koninkryk is ek besig om te bou? Is die mense wat ek om my sit, mense wat ek om my sit, sodat ek aan voordeel trek? Of is die mense om my, die mense wat die Here om my gesit het om sy koninkryk te bou? En dis 'n baie maklike ding om uit te werk in jou lewe. Jy kan jou hart toets daarmee. So, die disippels redeneer onder mekaar. Wie is die belangrikste? Wie is die belangrikste hierso? Jesus sê, en ons het nou klaar daarna van gepraat, maar wie is die belangrikste, die een wat aan tafel sit, of die een wat bedien? Toch, hy wat aan tafel sit, nie waar nie, en dan sê hy, maar ek is in julle kring soos een wat dien. So, wat moet ek en jy doen? Ek en jy moet word soos iemand wat? Dien, het julle dit? Het julle die koneksie gemaakt? Ek en jy moet word soos iemand wat? Nou kan die ander dit sê. Dien. Ok, so 50% het dit. Maar julle sê dit optel soos die diens aangaan. So, ek moet verstaan, dit gaan nie meer oor my nie. Dit gaan nie meer oor my nie. Omdat julle laatst week is, is surprise! Life is not about me. Kom, ons probeer dit weer. Surprise! Ok, dis nie my story nie, ek het by ander ou gekry, maar jylle het dit, nee. So kom, net voordat ons daan toe gaan, hoe belangrik is ek regtig, hoe belangrik is jy regtig? Kom, ek sê gou vir jou, dat daar geen, want hierdie is een kwestie van om jouself te ontken, is om my as mens te ontken en te sê, hoorie, dit wat ek was, is helemaal verloor, ek kan niks daarmee doen nie, maar dit wat ek nou is in Christus, is helemaal iets anders. Dit wat Christus my gemaakt het, is ek is nou gered. Jesus het aan die kruis gesterf vir my sonde. Maak dit my onbelangrik of belangrik? Nou wonder julle wat die regte antwoord, nee. Die antwoord is belangrik. Maak het my belangrik of onbelangrik? Hoorie, ek was belangrik genoeg as mens, dat God die Vader sy seun aan die kruis laat sterf in my plek, om gered te word. Dan kan ek nie dink ek is niks werd nie. Ek is baie werd, ek is 'n prins in die Here. Ek is 'n koningskind, ek is 'n mede-erfgenaam. Hoorie, ek is belangrik. Ek is nie onbelangrik nie, sê vir jou langsaan, jy is belangrik. Jy is baie belangrik. Jy is baie belangrik vir die Here. Hier sê die ding wat ek moet verstaan is, dat as ek werklik een prins is, as ek dit is, as ek purebred is, as ek werklik blou bloed het, dat ek nie nodig om dit die hele tyd vir jou te sê, dat ek blou bloed is. Want dit wat jy van my dink of nie dink nie, is irrelevant. Ek weet wie ek is, want dit is my natuur. En daarom, ware koninkliks, jy sal sien, hy loop soos 'n koninklike. Hy tree op soos 'n koninklike.
Hy doen dinge soos koninklik is te doen. Maar hy het nie nodig om vir jou te sê, ek is 'n koninklike nie. Nou oké, okay, daar's toch 'n verskil, want die wêreldse mense doen dit anders. Maar hier's die ding, jy is 'n koninklike. Get over yourself, oké? Okay? Dit gaan nie meer oor jou nie. Jy lewe in die Here se koninkryk. Dit gaan nou oor Jesus. En wat ek en jy klik, is dat die ou hier langs my is net so belangrik vir Jesus. Die ou daar buitekant is net so belangrik vir Jesus. En dit moet my ingesteldheid wees. Ek het 'n roeping in hierdie wêreld. C.S. Lewis het 'n mooi ding gesê. En dalk het jy dit gesê, ek gaan dit sê, die, baie van julle gaan dit dadelik snap, want julle is goed Engels aangelê, maar dan gaan ek dit moet vertaal vir die mense wat nie so goed Engels aangelê is, soos myself. Is dit reg met julle? So, true humility is not thinking less of yourself. It's thinking of yourself less. Nou moet jy eens dink, wat het hy nou gesê? Hier is wat hy basies sê. Ware nederigheid is nie om laer of minder van jouself te dink nie. Dit maak nie sin nie. Dit is soos om jouself te bedrieg. Ek is 'n koningskind, hoe kan ek nou minder dink? Ek is eintlik belangriker as wat ek gedink het. Ek is baie meer werd as wat ek gedink het ek is. So, maar ware nederigheid is nie om minder van myself te dink nie. Is om net heeltemal ophou aan myself dink. Ek hou net op om aan myself te dink. Dit gaan nie meer oor my nie. Ek het nie nodig nie. Ek het 'n koning, ek het 'n God. Ek het 'n vader wat uitkyk vir my. Ek het nie meer nodig om oor myself, ek hoef nie meer uit te kyk vir nommer 1 nie. Ek kan nou vir meer lewe as dit. Maak dit sin vir julle?